weet niks van die kidnapping en daar is die honest truth, ek zweer. Maar? Ek het hem gehelp met die lieg. Wat se lieg? Oor een wat Zoe se pa is. En ek het hem gehelp met die brief wat een Kamalike het van geskryf het. Soos jy meen, sy dit help fake. Haar eie ma. So ek was heel tyd reg. Een is nie Zoe se biologiese pa nie. Ek het baie by hom aangeklop, maar een was altyd te upstairs vir sy Riverdale crowd. Zoe is nie een se kind nie. Jou teef! Weet jy hoeveel moeilikheid jy veroorsaak het? Ons arm uit, ons is! Sy is important nie. Ons het nou bieke vies om te vraag.